As die Here volgens Eksodus 3 en 4 Moses roep om die Israeliete uit Egipte te lei, dan het Moses met groot reg baie besware. Dit was 'n menslik onmoontlike taak om vir die koning van Egipte te gaan sê hy moet sy slawe laat gaan en dan hierdie groot klomp mense, ongeveer 3 miljoen, deur die woestyn na die beloofde land te lei. Moses was 'n moordenaar, 'n vlugteling. Hy het gehakkel, hy kon nie goed praat nie. Hy was vir 40 jaar weg uit Egipte en hy het sy eie mense nie meer geken nie. En nou vra God van hom om terug te gaan en sy mense daar te gaan haal. Ek kan verstaan dat Moses kon dink dat hy nie die regte persoon vir die werk is nie. Maar ons gebreke en onbevoegdhede is nie vir die Here 'n probleem nie. In Eksodus 4 vers 2 vra die Here vir Moses wat hy in sy hand het. En as hy sê dis maar net 'n kierie, dan gebruik die Here daardie eenvoudige kierie om sy grootheid te wys. Die boodskap is dat as die Here dit met 'n kierie kan doen, dink wat kan hy met jou doen? Die geskiedenis bewys dat die Here nie 'n fout gemaak het nie en hy presies die regte persoon vir die werk geroep het. Moses het die woestyn, maar ook die koningshuis van Egipte geken en hy was 'n Israeliet. Al dink ons is heeltemal onbevoeg om dit wat vir ons voorlê te doen. Dink wat die Here met 'n eenvoudige kierie of stok kon doen en dan dink jy wat hy met jou kan doen as jy net toelaat dat hy in jou en deur jou kan werk. Het jy verskonings as die Here jou wil gebruik of sê jy, hier is ek Here, gebruik my?